Welkom by hierdie lesing oor data-insamelingsmetodes. Om hierdie metodes te verstaan, is noodsaaklik vir akkurate en betroubare navorsing. Data-insameling is 'n belangrike deel van enige navorsingsstudie. Behoorlike data-insameling verseker akkurate resultate, terwyl onbehoorlike metodes tot verkeerde gevolgtrekkings kan lei. Kwantitatiewe data-insameling sluit verskeie opnameontwerpe in. Deursnee opnames versamel data op 'n enkele tydstip, nuttig vir die beoordeling van voorkoms. Voor- en na opnameontwerpe meet veranderinge deur data wat ingesamel is voor en na intervensie te vergelyk, wat help om die impak van die program te evalueer. Longitudinale studies versamel data van dieselfde vakke met verloop van tyd en volg veranderinge en ontwikkelings. Hulle is nuttig vir deurlopende feitelike inligting. Tendensstudies ondersoek bevolkingsveranderinge oor tyd deur data op verskillende punte in te samel en fokus op tendense eerder as individue. Kohortstudies volg 'n spesifieke groep wat 'n gemeenskaplike eienskap oor tyd deel en ondersoek hoe sekere faktore uitkomste beïnvloed. Paneelstudies betrek dieselfde individue by elke opnamegolf wat gedetailleerde data verskaf oor individuele veranderinge en langtermynneigings. Daar is verskillende tipes opnames. Posopnames is koste-effektief en gerieflik, terwyl telefoonopnames maak voorsiening vir onmiddellike antwoorde. Persoonlike opnames behels van aangesig tot aangesig onderhoude, wat in diepte data-insameling en waarneming van die verbale leidrade moontlik maak. Groepadministrasie-opnames is doeltreffend om data van baie respondente gelyktydig in te samel, dikwels op 'n enkele plek. Opnames wat 'n vraelys gebruik, kan per pos, aanlyn of persoonlik geadministreer word, wat konsekwentheid in data-insameling verseker. Eksperimentele ontwerpe behels manipulasie van veranderlikes om oorsaak- en gevolgverhoudings te bepaal. Quasi-eksperimentele ontwerpe soortgelyk aan eksperimentele ontwerpe, maar het nie lukrake opdrag nie. Ware eksperimentele ontwerpe behels ewekansige toewysing aan kontrole en eksperimentele groepe wat sterk bewyse van oorsaaklikheid verskaf. Kwalitatiewe data-insamelingsmetodes sluit in etnografie, wat meeslepende waarneming behels om kulturele praktyke en sosiale interaksies te verstaan. Gegronde teorie ontwikkel teorieë gebaseer op velddata, terwyl fokusgroepe insigte in groepdinamika en kollektiewe perspektiewe verskaf. Ons voer ook in diepte onderhoude en inhoudontleding. Ter afsluiting, verskeie opnames en navorsingsontwerpe bied uiteenlopende benaderings vir data-insameling en analise wat navorsers in staat stel om die mees geskikte metode te kies. Dankie vir jou aandag. Om hierdie data-insamelingsmetodes te verstaan, sal jou navorsingsvaardighede verbeter en bydra tot meer akkurate studies.